Johannes 17 vers 11. Ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is nog in die wêreld. En ek kom na U. Heilige Vader, bewaar hulle wat U aan my gegee het in U naam, sodat hulle net soos ons een kan wees. Ek kom na U. Heilige Vader, bewaar hulle. Jesus vra Vader om ons te bewaar wat nog in die wêreld is en besig is om bewus te word van ons ware Christus identiteit weg van Adam af. Jesus weet hy het volle Christus ontwaking in sy bewustheid bereik en al wat nou oor is om te doen is om na die Vader te kom. Natuurlik lê die kruis nog voor. Die afdaal in die doderyk en die triomf voor die dood deur opstanding. Die versoening by die troon van genade, die hoëpriesterskap, die heerskappy as koning van die konings in die hemele en op aarde. Sy denke is uitsorteer. Sy bewustheid in Christus. Ontmoetings met die Vader het plaasgevind. Die bose is uitgeklee en oorwin. Jesus het die kop skuif gemaak en ly deur gehoorsaam te wees tot die dood van die kruis. Jesus is triomferend en wag vir jou en my om ook ons kop skuif te maak. So in Christus realiteit in dat ons ook kan sê, die wêreld het geen greep op ons meer nie. In Christus verborge leef en beweeg ons.